Goeiemore, almal baie welkom weer by ons huiskerk. Ehm um, net eers gou so twee afkondigings seker en dan net weer dat ons beplan om op die eerste Sondag in Maart weer met eredienste te begin. So ons sal waarskynlik volgende week vir 'n bietjie meer detail daaroor gee. Dan dit is dan is ons ook nou net mos nou besig met ons reeks ehm um, sewe weeke reeks oor sinsoekers. Um, en uh, ons in ons daai eers vandag is haar eerste preek nadat ons die eerste teksgedeelte deurgewerk het die afgelope week. So die volgende week se tema is onvermydelik en die teksgedeelte waarna jy gaan kyk verskyn onder op die skerm. Wat jy gaan lees die week is Matteus 13 vers 24 tot 30 en vers 36 tot 43. Lees dit net Let op wat dit wat daar staan, wat vir jou uit staan. Kyk nou hoe dit vir God ehm um, voorstel, wat leer ons oor God daarin, wat leer ons oor onsself en wat vra die teks van ons? Dan volgende week sal ons dan daaroor praat weer. So ek wil begin volgende nou weer met 'n gebed hier uit Psalm 25. So kom ons raak net 'n oomblik stil en dan luister julle saam met my dat die woorde van hierdie Psalm Nou, o Heer, hunker ek my God op wie ek vertrou. Here, maak U paai aan my bekend. Leer my U weë. Lei my deur U waarheid en leer my want U is die God wat my red. Op U wag ek die hele dag. Amen. So, ons het dan hierdie week begin, afloop van die week begin met ons sewe weke reeks met die titel Sinsoekers. So net so vinnig waaroor dit gaan. Ons leef in 'n tyd wat baie dinamika is, baie onseker is. En dis bietjie soos om op reis te gaan sonder 'n kaart of om te voel maar daar is glad nie eens 'n kaart wat vir ons gaan help om rigting te vind in hierdie onseker tyd nie. So in sulke tye om sin te vind en betekenis te vind, is dit baie nodig om nou maar self die kaart te teken. En gelukkig doen ons dit saam met God. So ons hoef nie die kaart op ons eie te teken nie. Hy help ons daarmee. Hy help ons om sin en betekenis te vind. So vandag se eerste tema op hierdie reis is ontnugter, ontnugter in ons tekses Jonas 4 vers 1 tot 11. Maar kom ons bid net gehoor sang voordat ons dit gaan lees. Jare ja, ons leef in hierdie wêreld wat onseker is. Ons het 'n behoefte aan sin en betekenis. Santamark vind dit alles om betekenis te vind daarin. Dankie dat u ons help om dit te doen. Dankie dat u saam met ons op hierdie reis is en vir ons help om om die kaarte te teken in hierdie onsekerheid. En as ons nou gaan saam lees en gaan saam praat, moelie vir ons wys wat u wil is. Dankie Here dat ons op u kan vertrou. Amen. So ek dink die meeste van ons was onnigter met alles wat in 2020 gebeur het. En ek dink ons was ook nog onnigter selfs meer onnigter toe dinge nou nie eweslik beter gegaan het hier in die begin van 2021 nie. En ons het almal hierdie hoop gehad dat dit gaan anders wees, maar dit lyk my dit gaan maar stadig wees voordat dinge weer gaan anders wees. So in vandag se teks ehm um, was Jonah ook onnigter maar asbeveel op 'n ander manier onnigter deur God. So dis wat ons ehm um, oor gaan gesels vandag. So kom ons lees Jonas 4 vers 1 tot 11. Maar dit het Jonas erg ontstel en hy het kwaad geword. Hy bid toe tot die Here en sê: "Ag Here, is dit nie wat ek gesê het toe ek nog in my land was nie? Daarom het ek vroegtydig na Tarsis gevlug, want ek het geweet dat U 'n genadige en barmhartige God is. Geduldig in oorvloedige en, oorvloedig en troue liefde. 'n God wat berou het oor die onheil. Here neem dan nou maar my lewe van my weg want dit is want dit is vir my beter om te sterf as om te leef. Daarop sê die Here: Is dit reg dat jy so kwaad is? Jona het uit die stad, uit die stad uitgegaan en aan die ooste kant gaan sit. Daar het hy vir hom 'n takskerm gemaak en daar onder in die skare weer gaan sit sodat hy nog sien, kon sien wat met die stad gebeur. Toe het die Here God 'n kasterolieplant beskik om oor Jona op te kom vir 'n skaduwee oor sy kop en om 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 hom van sy onvergenoegdheid te bevry. Jona was baie bly oor die kasterolieplant. Maar met dagbreek in die volgende môre het God 'n wurm beskik dat hy die kasterolieplant binnengedring en dit het verlep. Teen sonne op het God 'n gloeiende oostewind beskik. En toe Die son op Jonah se kopbak het hy duiselig geraak en gewen sy gaan dood. Hy het gesê dit is vir my beter om te sterf as om te leef. Toe sê God vir Jonah: Is dit reg dat jy kwaad is oor die kasterolieplant? Hy het geantwoord: Ek is te reg tot die dood te kwaad. Toe sê die Here: Jy is besorg oor die kasterolieplant waarmee jy geen moeite gedoen het nie en wat jy nie laat groei het nie wat oornag opgekom het en oornag tot niets is maar ek ek mag nie besorg wees oor Nineve nie. Die groot stad waar in daar meer as 120 000 mense is wat die verskil tussen regs en links nie ken nie en ook nog baie diere. Ons lees dit daar. Daarmee nou, die teks van vanoggend oortlik te verstaan moet ons net eers weer die storie van Jona aanpak. So ek gaan dit gou doen en dan gaan ek net so 'n paar goed uitlig wat ons daai uit kan leer. Nou die naam Jonah beteken in die Hebreëse teks beteken good and faithful servant. Goeie en getroue dienskneg. So almal wou soos Jonah wees in daai tyd. Want hierdie naam verteenwoordig die goeie en getroue Jode. Aan die ander kant is daar die stad Nineve wat ook 'n karakter in hierdie verhaal is. En die hoofstad Nineve is die hoofstad van Assirië, nou die Assiriërs was die vyande van die Jode. En Ninive was 'n baie bose, godlose, barbaarse, gewelddadige stad. So alles wat kan sleg wees, het in Ninive gebeur. So God sê toe vir Jona, gaan na die vyand toe, gaan na Ninive toe om hulle te waarsku. Nou Jona wil nie hierdie boodskap gaan oordra nie. Hy wil nie deel wees van hierdie plan van God nie. So hy vlug na Tarsis toe. Nou Tarsis is heel aan die teenoorgestelde kant van Nineve. Dis aan die heel ander kant van die Midditerreense See. So dis ver weg. So hy is op hierdie boot op Tartes toe. En dan beland die boot in 'n storm, soos ons mos nou weet. Nou Jonah dink toe dis sy skuld hier die storm omdat hy nie wou doen wat God gesê het nie en hy is bereid om homself op te offer vir die res van die mense op die boot. So hulle gooi hom oorboord. En dan lees ons van die vis wat hom insluk en hom daar gaan uitspoeg op die strand. Nou hierdie deel van die vis, dis mos nog gewoonlik die ding wat nou waaroor almal praat is ons praat oor die boek van Jonan, maar dit is eintlik nie so 'n belangrike deel in hierdie storie nie. So as jy vaslappie by die vis, dan mis jy eintlik die punt van die storie. Die vis is eintlik regtig nie belangrik nie. So Jonas daar op die strand en God sê toe 'n tweede keer vir Jonas dat hy moet nou met Ninive gaan praat. En Jonas huiwerig om dit te doen, maar hierdie keer gaan doen hy dit tog maar. So 'n bietjie lang tand. En, an, en hy word nou kom toe daan Ninive aan en hy gee toe seker die kortste en die slegste preek in die geskiedenis. Al wat hy vir hulle sê is nog net 40 dae dan word Ninive verwoes. Al wat hy sê. En tot Jona se groot verbasing wonderbou wonder hoor die mense hom. Die hele Ninive en al die mense, selfs die diere in die stad kom tot bekering. Alles, mense, diere van die leier tot die kinders almal kom tot bekering in hierdie stad. En dis nou op hierdie punt wat ons nou by ons teks van vanoggend kom. Want ons lees dat Jonah was verskriklik ontstel oor hierdie mense wat nou tot inkeer gekom het daar in Nineve. Want hy het gehoop God gaan hulle vernietig. En hy kla eindelik dan daaroor dat God te genadig is met hierdie mense van Nineve want die mense van Ninive verdien mos nie genade nie. Hulle is die vyand. Hulle het, hulle is alles wat sleg is. Hulle verdien nie God se genade nie. En God is net die God van van Israel. Hulle is hy's nie die God van Ninive mos nie. So Ninive verdien nie die genade van God nie. En Jona is kwaad daaroor. So Jona gaan toe uit die stad uit en hy gaan daar op die heuwel en hy gaan sit in sulk daar buite die stad omdat hy kwaad is vir God. En God kom toe en stuur toe vir hierdie plant om 'n skaduwee oor Jona te gooi want dit is baie warm. En net soos dra Jona nou weer rustig raak daaronder hierdie plant daar in die skaduwee, toe stuur God 'n wurm wat die plant kom opeet. En daaroor was Jona net so onsteld. En dan antwoord God vir Jona op 'n baie interessante manier. God sê vir Jona eintlik dat hy prioriteite verkeerd is. Want hy kla oor 'n plant wat opgeëet word, maar hy's nie besorg oor die mense van Ninive nie. Hy kla oor 'n plant, maar hy's nie besorg oor die mense van Ninive nie. Sifat so kan ons hoor in hierdie verhaal. Wat is daar in hierdie verhaal wat vir ons gaan help om sin betekenis te vind vir die tye waarin ons leef? Ek het nog so 'n paar goed wat ek net vinnig wil uitlig. Die eerste ding wat ons in die verhaal moet raak sien is dat ehm um, ek dink dat ons almal het dinge waarvan ons af weghardloop. Soos wat Jonah daarse toest weghardloop omdat hy nie Nineve te wil gaan nie. Ons almal het maar het dinge waarvan ons weghardloop. So ons moet vra waarvan hardloop ons weg? Waarheen hardloop ons en en hoekom hardloop ons? Mense hardloop ook op verskillende maniere weg van iets. Hulle hardloop na 'n ander werk toe. Hulle hardloop na 'n an ander dorp toe, hulle trek na 'n an ander dorp toe, hardloop na 'n an ander land toe, trek weg en gaan woon in 'n ander land. Ander mense weer hardloop na binne toe. Hulle raak in hulle self ge, ge, gekeer, hulle raak afgestomp, onttrek van alles en van almal. Hulle emigreer eintlik na binnekant toe ander mens hardloop weer weg deur hulle self te stort in hulle werk of in hulle of in plesier en hulle probeer daai goed gebruik om te ontsnap van die werklikheid. Die probleem is net soos ons by Jonah ek sien dat ehm um, uh ehm um, jy kan probeer weghardloop Maar maar as jy so weghardloop dan vat jy eintlik maar die redes hoekom jy hardloop, die probleme waarvan jy weghardloop. Jy vat dit eintlik maar net saam met jou. Sodra dit ja by eintlik nie om weg te hardloop nie. Maar gelukkig weet ons ook dat soos Jonah uitgevind het, dat ons nooit van God af kan weghardloop nie. God sal ons nooit los nie. So dis die eerste ding. Die tweede ding wat ons van Jonah raak sien is dat Jonah word moet nou na Nineve toe gestuur. Die plek van die vyand. Ehm um, en dis 'n plek waar hy nie wou gaan nie. So ons moet ook gemoed dink, maar wat is ons? Waar is ons Nineve? Waar is my Nineve? Wie is die mense na wie God toe my stuur? Met wie moet ek genade gaan deel? Nou God sluit alle mense in, dis wat ons sien in die storie. O kos vyande, sou wies die mense na nou wete toe God my stuur, my vyande. Dalk die mense by die werk, iemand wat jou seer gemaak het, dalk iemand van 'n ander ras of 'n kultuur of 'n groep, dalk iemand wat jou hulp nodig het. Maar waar is jou Ninive? Wie is jou Ninive? Natou wie hy dalk gestuur word. Dan die derde ding wat ons raak sien is dat ons sien dat Jona word ontnigter deur God. Want God is te genadig. Nou gewoonlik dink ons mos in die term van ontnigter ontnigter is mos 'n negatiewe ding. Ons word ontnigter deur iets of deur iemand, so dis 'n negatiewe ding, maar in hierdie geval word Jona positief ontnigter. Want Jona het gevoel dat die mense van Van Ninive moet vernietig word. Hulle moet gestraf word. Maar God is hulle genadig. So Jona was onnigter dat God nie dinge sien soos wat hy dit sien nie. Dat God anders dink oor mense en anders kyk oor mense as wat Jona oor mense gedink en gekyk het. God is genadig met mense wat nie genade verdien nie. God is genadig oor met Nineve, want hulle en al verdien hulle nie genade nie. So so Jonah word eintlik ontnigter deur God se genade en sy liefde. God wys vir hom aan die ander kant, 'n genadige kant, 'n liefde kant. Dit is 'n gedig wat geskryf is deur Thomas Carlyle wat dit nou baie mooi sê. Kom ek lees dit gou vir julle. Die gedig gaan so. And Jonah stalked to his shaded seat and waited for God to come around to His way of thinking. And God is still waiting for a host of Jonahs, in their comfortable houses, to come around to His way of loving. God is anders as what Jonah thought. God is anders as what ons think. God thinks anders about people as what ons think about people. God ontnugter ons met sy liefde, met sy genade vir alle mense. Hy sluit alle mense in. So in hierdie onseker tye waarin ons leef, tye waarin ons ontnugter is deur alles wat rondom ons gebeur, moet ons veraloggend weer hoor, moet ons veraloggend weer ontnugter word hierdeur. Deur dat ons vind sin as ons ophou hardloop. As ons ophou weghardloop, ophou probeer wegvlug van alles af. Ons vind sin wanneer ons ons ninnefie ontdek. Wanneer ons genade kan bewys. Ons vind sin wanneer ons oorweldig word deur God se liefde vir ons, vir my, maar ook vir alle ander mense. Nou julle sal oplet hier ehm um, aan die einde van Jonah, die boek van Jonah hier aan die einde van hoofstuk 4 dan eindig die verhaal met 'n vraagteken. Dit is soos of die skrywer wou sê hierdie is nou die storie, hierdie is die verhaal, jy hoor dit nou, so hoe gaan jy nou hierop reageer? So dis my vraag vir oggend. Hoe gaan jy hierop reageer? Wat is jou en my antwoord? op dit wat ons hier gehoor het. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend weer kon hoor hoe groot u genade en liefde vir alle mense is. Dat ons weer ontnigter kan word daardeur. Want in ons prentjie ons idee van genade en liefde is maar baie beperk en ons dink anders oor mense as wat u daaroor mense dink. Mag ons vanoggend weer hoor hoe u oor elkeen van ons dink. Dankie dat u vir ons sin en betekenis gee deur u die genade en u liefde vir ons. Amen. Ontvangende deur die seën van die Here. Mag die genade, die liefde, die vrede van God ons ouer van Jesus die Seun en van die Heilige Gees met jou wees. Mag jy oorweldig word, ontnigter word deur die genade en liefde van God. Amen.